Right, so ons het 2 jaar terug hier by FJ Dynamics saam met Bjorn hulle 'n video gemaak, nê. Nee. Toe het hulle so 'n klein stalletjie daarso op die in die saal gehad met 'n paar Otto steers op. Okay, dis nou nie meer dieselfde nie, nê. Nee. Hulle het 'n paar speelgoed bygekry intussen tyd. Ek en Bjorn gaan gou 'n bietjie deur hardloop en dan kyk jy wat FJ Dynamics eintlik alles vir jou kan doen. Hoe lyk dit? Lekker en jy? Nee, wat? Lyk my jy het 'n klomp nuwe speelgoed gekry nou. Ja, nee wat, ons is besig die jaar. Nee, want ek weet, kyk hoe besig is hierdie stand, nee. Seker die besigste op Agritechnica. Ek moet jou sê, nee. Ek dink die enigste plek wat besigger is daar by Hosh waar hulle die bier uitdeel. Ja, dis dit. Ja. Okay. So ons gaan nou by daai goed te kom. Maar meer verduidelik my gou hier, wat gaan hier aan? Dis hulle se nuwe launch, hulle het heel wat goed hierdie jaar gelaunch. Gister was ons by groot presentation alles, maar hierdie gaan die laser weeder wees. Daar's maar 'n prentjie van hom. Recognition van wat die kerskop is. Haal hy die res uit. So, ja. En dan laser hy nou die goeders. Ja. So daar soos wat daai ding nou kom. Nou herken hy dan nou wat plantjies is en wat Korrek. Onkruid is. Korrek. En dan zap hy nou net die onkruid met daai ding zap. Dan zap hy hom. Okay. Dan hierso so ook jou independent nozzle control vir jou spuite. Ja. So jou hele boom kan individually en spot spraying ook. Dis nog 'n launch wat hulle gedoen het. As ons hier rond beweeg. En dis nou hierdie AI 3D. Jy kan jou trekker heeltemal Ja. Ek wil amper sê waar hang die trekker, maar okay. So dan praat hy met hierdie een. Hierdie is sy brein en hy kan kommunikeer met al die skerms wat ons op die mark het. Wat jy huidiglik daar het. En ons het nou heel wat skerms. Right. En ek spruitjie, maar nou met daai individual nozzle control val hierdie hele gedeelte weg, want dis basically jou section control waar elke nozzle gaan. So jy kan nou net daai nozzles opsit by elke ding en dan is hy gesond. Korrek. Maar dan gaan jy mos 'n killing maak. Ja. Letterlik. Okay, so kom ons begin hierdie kant. Entry level IG1, jy kap hom nog steeds met die hand, maar jy kan hom wel opgradeer met 'n stuurwiel. Soos jou gewone lightbar stelsel, maar as jy wil kan jy upgrade. Korrek. Terwyl ons hier is, IS2 stelsel vir jou Autosteer ready trekkers, ja. Nuwe trekkers, ons plug in op die cam, can high, can low en dan jou GNS receiver, so ons vervang jou stuurwiel. Net hierdie kant. Die welfbank. Dis jou IH2, jou hidroliese stelsel. So as jy wil nog steeds nie die trekker se stuurwiel afhaal, kan ons inplak by die trekker se hidrolies en dan hom. So dan steek ek hom sommer deur die hydraulics. Ja. En dan gaan ons so dan hijack jy my stuurwiel. Daar's hy. Gewone IT2, hy is vir ons die mees populairste een. Hy is so jou mid-level en dan spring ons oor na die IT2 Max wat hierdie volgende een is. Ja. Iets wat nie ja. Sy stuurwiel met die engage knoppie. Ek wil net sê daar 'n toeter by. Is dit nie? So basically wat jy dan doen is nie, maar jou engage. So engage hom dan net van hier af. Ja. So daai start stop. Ja. Maar jy sien wat ek hou van die ding is nogal, nê? Ja. Die stuurwiel voel baie lekkerder. Dis heeltemal 'n as wat jy by daai ding. Ja. En dis nogals 'n robust. Hierdie is 'n pad veral vir die assenbas en jou section control. Hierdie pad wat jy nou langs aan kan kry. Volgende een is yield monitoring vir jou stropers. As jou sensors ook op enige skerm wat jy kry met IT2, is die AYM hierdie een, Y vir yield monitoring. Ja. So hierdie nou op die stropers kan ek nou, as ek 'n stroper het wat nie yield monitoring op het nie, jy weet van die ouer modelle en ek wil dit opsit, Korrek. Dan kan ek dit nog actually doen. Korrek. Weer terug na die, kom ons kyk hierdie kant. Net bo jou AG1 kry jy jou AT2 Lite. Hy kom met so 'n tablet met jou stuurwiel. Ook al die opsies by, maar ook 'n baie bekosbare stelsel. Dis die een wat julle nou onlangs gelaunch het, nee, die AT2 Lite. Ja, hy is op die mark seker vir 8 maande nou. Ja. Wat hy basies hardloop. Nog 'n nuwe launch is hierdie vir die boordmanne. Dan identifiseer hy waar die bome geplant is. Ja. Dan loop hy so deur. So dis die ATX. Is hy die ATX? So dan kan hy tussen jou bome die GNS met die ander twee GNS's ook kan koppel met enige skerm van. So ek het nie meer daai ander meganiese sensors wat ek op die spuite het nou, wat net sien of die boom daar is of nie. Ja. Hierdie ding doen vir my basies alles. Hy doen alles, ja. En autosteer hy dan ook tussen laat hy die ding kan hou daar waar hy moet wees. Korrek. En jy kan record en alles, so ja, daar's baie baie meer beheer vir die boordmanne. Okay, ek wil nou net gou seker maak, so hy sit hom aan en af, die spuit ook soos hy verbygaan by die bome. Dan spaar ek my en ek het autosteer alles dieselfde tyd. Ja, so ons sal nou na die ouetjies toe kom, maar ek gaan natuurlik jou boundary trek en die oomblik hy kom in en hy vind sy ry, dan engage hy alles. Ja. So en dan volgende launch is die AT2 Ultra. So dis 'n baie groter skerm, baie sterker hard drives en alles. Kan ek rugby kyk op hom? Lyk maar so. Ja, so hy is nou die McCoy van skerms. Ek bedoel, as jy langs hom kyk, die AT2 Max, hy's klaar 'n groot skerm en dan kry jy nou die ouetjie. So is kyk hoe klein lyk hy nou skielik, nê? Nee. Ja. As jy nou vat teenoor daai een. 100%. Sommige baie vinnig. Dit is vir die ouens wat like van 'n 100 inch skerm by die huis sit. Selfde storie. Okay, en dan hier is nou die fancy gadgets. Hierdie is jou tool om jou lande se boundaries te trek, jou AB lyne. Ja. Dis mos duur om jou trekker om die land te stoot om al die lande. So hierdie, jy connect hom op jou app. Ja. Op die foon, dan trek jy jou boundaries, sommer met die bike of jou bakkie of wat ook al. Hierdie kan ook jou surveying doen vir jou field forming. Ja, so jy wil lande level en daai tipe van. Ja, so dit is nogals 'n fancy tool. Hy is basically, die ander een is nou nie hier nie, maar hy is regtig 'n handy tool om te hê. Handige besigheid. Om jou plaas te map. Wat is die besigheid? Dit is nou as jy groot goed wil survey, die hele gebou. Is dit nou Kyk hierso, daar. 'n dik. O, dan 3D hy vir hom. As jy nou soos om 'n gebou stap, of ook wat hy wel doen, kom ons sê jy het 'n moerse hoop beesmis byvoorbeeld, dan jy stap om dit, dan hy gee vir jou tot 95, 99% accuracy van hoeveel cubes op die lande lê. Hel. Ja. Daai is impressive. So, Dis dis baie nogals cool actually, nee. Nogals 'n Lyk so goed wat hulle gebruik het by die piramides. Ja. Okay, Maar en dan kyk net hier. Ja nee, hier is het besig papa. Nee. Okay, en dan Ja, hier wil is ek net maar sommer 'n net paar gou robot. kyk. Ja, maar dis net vir my interessant, want jy weet, ek meen toe ons hier was laaste keer, was daar letterlik ek dink 3 autosteers. Ja. En kyk hoe lyk dit nou. Nou het jy Ja. Grassnyers, automowers, wasmasjien. vir die skole of jou loftes of wat ook al. Ja. Jou verf, ry verf is of wat ook al. Daar is nou 'n meer heavy duty een, maar wat vir jou skool sit en ja. Hierdie was die eerste een, toe daai een en nou hierdie een. Wow, amper val ek, nee. Daar sy charge port, so 'n bietjie moed voor, trek hom maar net daai. Okay, so kort en die lang vir die storie is, as jy vir my wil sê, as ek iets wil automation, iets wil GPS, iets wil wat ook al, nee? Ja. Dan moet ek met julle praat, want waarskynlik as hulle hom nog nie het nie, het hulle hom iewerster, nee. Ja. Nee, dis regtig 'n company wat is besig om te bou bitter vinnig. Wat is vir jou die mees indrukwekkendste ding van FJ gewees in die afgelope paar jaar wat jy nou saam met hulle werk? Die vinnige help wat ons kry van hulle, die backup, enige vrae of verandering wat ons wil op die stelsel hê spesifiek vir ons boere. Dis weke of 'n paar maande en dis net 'n software update. Bob your uncle. En nou ook die laaste ding wat hulle ook, wel kyk, ek het nie eens seker helfte van die launches gedoen van die funksies van die goed, maar daar's ook nou AI. Ek weet nie met ons Suid-Afrikaanse accent, maar dan kan jy sommer kommunikeer met die skerm sonder om enigiets aan te raak. Maar dan praat jy sommer met hom. Ja, maar dan is dit gewoonlik is dit Siri of Google. Siri. Hierdie een is Colin. Hallo so Colin. Ons daarom met Colin. Ja. Uitstekend. 100%. Bion, dankie baie. Right, as jy ook met Colin wil praat, kom met Bion en luister hierso. Automation, al daai goeders. Hulle het 'n klein huisie vol speelgoed hierso. As jy 'n ding wil hê wat homself gaan ry, praat met hulle. Ek beloof jy, hy maak hom vir jouself ry. Dis die van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.